Konflik kan geklassifiseer word in funksionele en disfunksionele tipes, afhangende van die impak daarvan op 'n organisasie of groep. Die erkenning van die verskil help om konflik effektief te bestuur. Funksionele konflik is konstruktief en moedig kreatiwiteit, probleemoplossing en verbetering in besluitneming aan. Dit help individue of spanne om aannames uit te daag en nuwe idees te verken. Disfunksionele konflik is vernietigend, wat lei tot vyandigheid, verminderde samewerking en laer moraal. Dit spruit dikwels voort uit swak kommunikasie, persoonlike vyandighede of organisatoriese disfunksie. Funksionele konflik kan aangemoedig word deur oop dialoog en gestruktureerde debat. Disfunksionele konflik moet verminder word deur bemiddeling, beleidsafdwinging en spanboupogings. Alhoewel konflik onvermydelik is, stel die onderskeid tussen funksionele en disfunksionele konflik organisasies in staat om die positiewe aspekte daarvan te benut terwyl skade geminimaliseer word. Die effektiewe bestuur van konflik bevorder 'n gesonder en meer produktiewe werksomgewing.